vragen die al man in zaden in indruk hoe je het een paar mooi kijkt aan jou. So, daarom moet je iets elk keer moois aan doen. Twee kinders van mijzelf moet hulle lewe geniet, hulle mekaar respecteer, mekaar lief hee, maar die belangrijkste ding is hulle het respect en huwelik vir mekaar hee. Dottie en Hendrik, ek wens julle alles wat mooi is toe. Wees altijd lief vir mekaar en werk elke dag in die huwelik. Dag Hendrik, ons wil vir julle baie voorspoed en geseend sê en ons weer die Here sal met julle wees met julle paad voor en toe. En nou baie geluk, ek hoop julle het 'n verskriklike lekker lang lewe saam. Ek sê vir julle twee baie sterkte toe. En ek weet ek het nie 'n swaar by gekry nie, ek het 'n boetie by gekry. Dankie vir alles Hendrik. En ek weet jy sal mooi oppas. Dankie ook. Baie geluk en ek hoop dit is 'n baie mooi lewe vir julle en vol seën en vrede. Hi sis, ek hoop jy het 'n wonderlike dagie. Jy lyk pragtig. Baie geluk Hendrik. Jy is nou uiteindelik deel van die familie. Kan dit nie glo nie. Baie geluk. Ek hoop julle het 'n wonderlike jaar. Maas vir julle verskriklik lief. Ek dink julle het al klaar julle sewe sakke sout opgeëet. En ons hoop die huwelik is vir julle net die beste en die wonderlikste en die fantastiese ervaring wat julle ooit sal hê. Glo my, dit is. Baie geluk Hendrik en Odette. Julle lyk pragtig. Dis 'n wonderlike naweek. Julle lyk pragtig. Trots op julle. Ek weet dit sal so voortgaan. Hendrik en Odette, net weer eens van my kant af. Jy weet, wil ek sê baie baie geluk en baie dankie vir die voorreg wat ek het om hierso die dag saam met julle mee te maak. Goedheid, guns en genade en baie liefde. Van Brahma. 'n mens. Hulle integriteit is bo verdenking. Hulle is loyale vriende. Jy weet, en nou doen so 'n bietjie navorsing. Want ou ken mekaar jare. Ek dink ons kom 'n pad van so 32, 33 jaar saam. Vir my, jy en die stel is vir my enderse mense uit dieselfde graniet gegiet. Miskien moet ek nie vir jou kyk nie. Respekvol. Ons begin by haar Skepper, haar ouers, haar familie en vriende. Bedagsaam. Daar word geen taak aangepak voor almal se idees en gevoelens nie in aanmerking geneem is. En vanaand is 'n baie goeie voorbeeld.
Ek het my foute. Jy lieg. Almal ken my week wat ek is. Ek probeer 'n reguit pad loop. Kyk, lieg. Ek waardeer alles wat pa en ma vir my gedoen het. En nou wie vir ons dankies. Ja, met jy. Alright, baie dankie aan alle mense wat ook wat van ver af kom het en geniet die aand baie lekker saam met ons verder. En ek hoop julle het 'n heerlike tyd. Baie dankie. Ek wil net vir julle sê baba geluk met julle spesiale dag. Ek hoop dat julle huwelik vol baie liefde, geluk en baie verrassings is. Lief vir julle altwee. Mwah, love you. Ek wil net graag vir Hendrik dit sê. Dit was 'n baie baie mooi geleentheid. Dit was 'n baie groot voorreg vir ons om saam met hulle hierdie mooi aand te kon deel. Hendrik Odet, baie geluk met julle troudag. Mag dit vir julle 'n wonderlike en geseënde huwelik wees. Pelle is by jou. Geniet dit. Pelle is altyd daar. Die Pelle is altyd daar. Geniet dit. Julle moet 'n geseënde en 'n wonderlike lewensjaar hê en ons wens julle net die beste toe. My engel, ek wil net baie dankie vir jou sê vir die ongelooflike dag dat jy dit moontlik gemaak het. Dat al ons ouers dit moontlik gemaak het. Dit was vir my wonderlike dag en ek kan nie wag vir die honeymoon nie. Ek is baie lief vir jou en jy is die ideale man vir my. Hallo my engel. Dis 'n wonderlike dag. Jy is nie by my nie. Ek sien waar loop jy? Jy is die mooiste bruid wat ek nog in my lewe gesien het en ek glo nie ek sal weer so mooi bruid sien nie. Ek is baie lief vir jou. Jy is ongelooflik. Ek kan nie glo wat ek gekry het.